So wanneer jy nou in Harties kuier, is warmte, gemak en gasvryheid beslis gevoelens wat jy wil ervaar. En hierso by Casabura Lodge is dit die norm. Dit was eers 'n gewone huis wat ons toe nou besluit het ons gaan 'n gastehuis maak na ek afgetree het. Moes ek nou iets doen om besig te bly. Het ons nou begin om 'n gastehuis te maak en in 2015 die Lilizella Award gekry vir Noordwes. Baie geluk. En dan Mani, kom ons praat oor die hoeveelheid kamers wat julle hierso het en hoeveel mense julle kan akkommodeer. Sean, ons het 12 kamers en dan kan ons 24 mense akkommodeer. Dit is basies 2 persone per kamer. Die kamer het basies meeste van hulle 'n king size bed of 'n queen size bed, 'n ligreëling, DStv en koffie en tee fasiliteite. Is hierso iets om te eet as julle hier by julle kom kuier? Ons het 'n lekker ontbyt wat ons voorsit. Ons bied funksies aan, verjaarsdae en korporatiewe funksies doen ons. Ons is teen die dam en ons is in die dorp. Daar is baie restaurante om ons. En dan Amanda, kom ons praat bietjie oor wat maak julle uniek hierso? Ons is 'n huislike klein gastehuis. Dis 'n stille atmosfeer. So jy kan regtig hiernatoe kom, bietjie ontspan, bietjie familietyd hê. Wat is die gevoel wat julle graag wil hê julle gaste hiermee moet wegstap? Ons wil graag hê dit moet 'n unieke ervaring vir hulle wees. Ons wil graag 'n rustige atmosfeer skep.